Waar God beweeg, is die vyand altyd daar rond. Maar God se plan is altyd een stap voor. God is altyd een stap voor. Ons sien hier kom nou 'n tyd soos hierdie. Ons sien dit daar in hoofstuk 4, Mordegai, hulle hoor van die plan wat Haman wil maak. Mordegai gaan in sak en as, hy skeur sy klere, lê daar voor die poorte. Ester hoor wat gebeur en sy sê, oom, jy moenie hier voor die poorte lê nie, wat gaan die mense dink, want sy is nou 'n koningin en hulle gaan hoor. En sy hou nie daarvan nie, sy stuur vir hom klere gaan. En Mordegai sê vir Ester, luister, poplap, moenie dink dat net jy van al die Jode sal ontkom omdat jy in die koninklike paleis woon nie. Moenie dink omdat jy nou in 'n plek bly dat jy jou familie kan vergeet waar dit was nie. Hy herinner haar, God het altyd 'n plan. Hy sê, want as jy wel in hierdie tyd sou swyg, sal daar uitkoms en redding vir die Jode van 'n ander plek afkom. Jy moet weet dat God se plan sal werk. Jy mis dalk die geleentheid om deel te wees van dit. Ek hoop jy hoor iets vanoggend. Partykeer wou die Here jou al gebruik en jy het gesê, ek weet nie, en toe gebruik hy iemand anders. Jou gebed vanoggend moet wees, Here, hier is ek. Gebruik my, al kos dit my lewe. Mordegai sê vir Ester, wie weet of jy nie juis vir 'n tyd soos hierdie jou koninklike status bereik het nie. God het dit beplan.